Hotspot 3, Gary Maret. Daar is nie ou checks nie. Daar is nie ou checks nie. Die volgende ronde is op jou. Jou checkie is daar bo, so om vir jou nou is hier so rond of sal hom vir jou gee. En dan die laaste vierde hotspot is Alwyn Wester en IP. Ek weet nie of julle saam Daar skoor jy ook nou 'n hondjie, Alwyn. Hey, ek het al lank gelus om by die Die son. son jou nie so te brand. Wel dan, meneer Wester. Mooi. Kyk net gou. Iemand het, wat se nommer het jy? Nee, ons het een. Het jy een? Wie het nommer 4? Jy moet net gou op Sapper se Facebook page ingaan. Nee, ek sê mos En hierdie nou, link Dani, op die groep check sit. gou wat is hy hoeveel? As hy julle Gaan toe net moet gou. swap, sorry man. Geld dieselfde. Ek kyk net TikTok. Ja, dan terwyl ons nou op die hotspots is, gaan ons sommer hotspot uitskuif. Op die derde plek, hotspot uitskuif. PSL En is dit daai sommer net. Ja, ja. Ek het gemeld nog 'n paar keer die sien. Hulle hou my besig. Staan smile my. En dan in die tweede plek, hotspot uitskuif is Ombuds nog Einkammer en Liesel. Dan die hotspot uitskuif. Is kan nie staan maar ek dink die duif is geteel deur Egbert, so ek dink Egbert, jy kan ook saamkom staan hier vir die foto. Dis die ouens maar die besighede wat ons ondersteun, so hulle het nie duwe nie, hulle kry maar partykeer sê ek hulle kry die rapingskrapies van die ouens wat nie wil hê nie, maar ek kan nie glo nie, hulle het nogal hierdie jaar lekker geld. Nou die arme man met my kak loop hier. Wapenskraps moet die maar die meeste geld gewen, ja. Sy. Mooi julle, mooi. My lens was uitgenoeg. Ja. Is jy op Facebook? Gaan ons na die challenge race toe. Is jy op Facebook? En maar daai wat ons die lucky dip en lucky draws maak. Ja, Jammer. ek het nou net 'n oproep gehad wat sê die ouens sê nee, ons gee te min pryse, ons moet die goeders deel in kleiner pryse, meer gee. So, ek weet nie waar gaan ons heen nie, maar miskien moet ons dit maar oorweeg om so 6 20 000 rand pryse te gee of so laat ons bietjie die ding versprei. So ons gaan dit maar oordink. So moenie stres nie, maar So net die stat wat Gerard daar sê, ek gaan gou vir julle sê, ek het staan in 6 wiskunde, nee 7. Ek staan 7 wiskunde. Ons het 'n 100 duiweboere ons spanne in die hok. Ons gee 64 pryse uit. So 64 pryse, ek weet, so ek sê ek was lanklaas in die skool, maar ek weet deesdae kry jy 'n award certificate as jy 120ste eindig in die land loop. Maar ek dink 64 pryse op 100 duiweboere is meer as genoeg. En as jy kyk na die volume geld wat uitgaan, jy weet, dis nie dat jy R2.50 Moet dit nie afwater nie. Moet dit nie Ons gaan dit net so los. Ons is As dit happy daarmee. afgewater wil hê, daar's baie hokke wat dit doen. Dankie. Okay, so dis wat besluit vanaand. Dis ons het 'n ernstige AGM hier, maar dankie, dis lekker. Alright, daar's dit. TNT Elite Center. Mooi. Maar nou stadion huis toe. Ja, dan is dit weer asof dit nie genoeg PSL en Ignis. Tweede challenge. Dit miskien het melk al hier in my brein ingeklim. Ek begin dink hoe dink ek met die afrigting en die goed is, lyk my ek sal moet ander planne maak. Of hy het my gekopie. En dan die eerste van die challenge, Gerry Maritz, jy verdien. Nee, maar ons vorentoe. O, sit dit vir. Ek moet mekaar. Dit is 'n verkeerde cheque wat ek gedeel. Dit kan so maklik wees vir my want dit staan in die reg. Ja. Okay, maar grand average wenner vir 2025. Ek weet daai Ninja duifie het lank voorgeloop. Hy het so 300 meter gehad vir op die final om dat hom goed wil hom nie klop nie, maar op die ou net hom Boets en Liesel hulle hom op die einde gevat en so die grand average wenner is dan om Boets en Liesel. Okay. Tweede in die grand averages is daar al die pad van die Kaap af, Engelbreg en Philips. Derde grand averages, hy duifie wat gewen het vandag, PSL en Ignis. Sy nes mooi, né? O, jy het teruggesit. Dan gaan ons aan na daai geldreisies van ons toe. Plek 79. So 79 79, ja. So ek wil net bietjie vir man, ek dink julle ken my nou al almal. So Maandag sit op die foon. Dan bel ek almal. Gaan julle pool? Nee, yes, as die pools 167 is 174, one dan ons kans. En dan sê die ander, nee, yes, my duiwe is te swak. En dan sê ek, manne, betaal julle dat julle gaan geld wen. Betaal. En wat gebeur elke jaar? As ons hierdie ding klaar gemaak het, dan sal manne, dan bel ek hom en sê ek sien jy, dan sê ek kan dit nie glo nie. So hier is een van die manne onder andere. Position 70, 79 Team Vision. 74 Jelly Jalema. Hy is baie ver van die huis. Hy is ver van die huis. En dan moet jy sien maar 67 Oh, Melvin Kirk BSL. Dit was ook Kom al die lotto speel vanaand dit asseblief. was ook 'n oproep gewees. Sorry Mel. Ja. Sapper Hotspot ysstyf, ja. Jou trofee. So, maar. Kan ek die helfte van die hoed kry? Jy kry die helfte van die geld uit. Die karre gee Ja, ek soek die hoed. Rian sê vir my ek kan nie duif kry. Rian, jy kan hom vir 'n maand dra, volgende maand kom haal ek hom. Ek het hom nie somer nodig. Ja. Challenge race wenner se trofee, Carrie Maritz. Alles vir nie. Ek kry alles vir nie. Draai beker toe die geld binne in. Kyk, ons vanaf daar terug. Wil jy van hierdie kant af neem? Right. So, 20ste plek was Laf Kleinkamer. 19de Greg Anderson. Die man het 'n fenomenale naweek ook gehad. Hy het daar by Karnaval eerste en tweede en ek dink hy het hier ook 2 in die 20. So maar gee vir hom. 18de plek kom Alwyn. Baie mooi. Baie baie mooi werk. Gerard. Hy moet 'n bekertjie kry. Dis altyd spanne in die Kaap. Julle wag gou, wag gou. Hierso vir my. Albei jy kan maar sopie vang in daai ene. Nee, ek dink ek moet daai kant staan. Hy het 'n lekker bier. Ja. Ja. 17de plek. Dani Erasmus. Mooi. Sien jy kan nou nie Wil ek eers so baie daar. Sestiende plek. Een van ons nuwe duiweboere die jaar van Amerika. Ons wil net vir Win en Axel sê baie dankie. Hy het vir ons 'n paar duiweboere gewerf en ja, daar's hy. Weer. Vyftiende plek, Pat Manuel en Gomes. Veertiende plek is Jakob Celee, oom Willie de Jager en hulle vernoot van Duitsland, Andreas. Mooi. Dertiende plek, Loft Iron Camera. Mooi. In 12de plek, Klersdorp Racers. Mooi. Leon. Jy moet jou vrou weer Dit sal dalk langs van. Gelukkig agteraan en aan die. Gelukkig afdraande oom Albert. Ek was al toe maar iets gedaan. Hy terug gaan ons opdraai. Ja. En dan terwyl oom, want ons weet hy gaan ver loop, gaan ons sommer die Champ of Champs is dan Klersdorp Racers. Hy het jou amper gebyt. Nee, oom man. Kom Ben, Ben kyk op. Op social media Kom seun, sit hier so by my. Byt hom. Sit mooi seun. Elfde plek, Kerry Marits. Hey! Choppertjie. Okay seun. Okay. Klaar by jou. Okay seun. Okay. Ja. Nou begin dit bietjie ernstig raak. 10de plek. Sparks en Murray. Mooi. Mooi Mr. Sparksie. Mooi binne. Okay. Ja, so later. Negende plek, R30 000, Teens Victor. Agste plek, R35 000, Team Vision. Team Vision het ook toe nou, ek dink was 79, nee. So hy het ook die 40 000 daar gelê. Nou, ja. Comfort Wes. Om Uno sewende plek. Ja, 5 en 6 sy die duif gekies. So, anders het hulle weer gemis as hulle nie die duif gekies het nie. Ja, daai, okay. Mamma se geld. Ja, gelukkig het Kai fyn skrif gedoen voor die tyd. Ja. Skryf hom in. Ja, staan nie ek hier, kom. Reg alright. Kom. Well done. Well done. Mooi, julle twee. Baie gelukkig. So, ja, Gerrit sê nou net interessant. Sesde plek, R50 000. Greg Anderson, dis ook die nesmaat van die duifie wat gister gewen het by Kano. Wow. Goeie pa. Right, vyfde plek. Ninja Lofts, R70 000. Awesome. Hierdie voel baie soos nood vir nood. Ja. Komplimente van Amsterdam. 50 randjies. Kry vat vir jou. Of vir die mense wat dit nie is. Ja. In vierde plek, een van die novices van die jaar, R90 000, Teens Victor. Right, nou gaan ons klein bietjie groter. Nou is dit die manne wat kan. Derde plek, R120 000, Mountain Lofts, Marion Mills. Baie mooi. Daar is maar. Hoi Pieter. Ek in die Hoi middel Bertie. staan. Nee, ja, kom. Awesome. My battery gaan net. Tweede, so ek dink ons moet net weer bietjie stil staan vir 'n oomblik. Ja, hoe sê ek my Frans, ek is 'n Julie babietjie, so nou en dan raak ek bietjie temperamenteel. Maar ek dink ons moet net bietjie stil staan en vandag die erns besef van wat hierdie man eintlik gedoen het vandag. In tweede plek met 'n cheque van R200 000. Maar hierdie duifie is geteel deur die einste man wat die race gewen het. Meld well done, jy het die duif geteel. Tweede plek kan nie staan nou, R200 000. Ja. So, well done. En die eerste en die tweede duif van was briljant vandag. Wat ek kan koop is nou verstaan nie so man. Mooi, mooi. Baie mooi. Baie dankie. Kan ek die duif ook kry? Ja, nee, dit is fyn. Drumroll. Drumroll. Eerste plek en kampioen wenner vir somer 2026, Meld van Spoor en Ignis Fire. Well done. Winner of the yellow cap. Ja, ik heb nog vast. Ik heb net sewe van hulle. Ja, sewende een. Well done, Mel. Baie dankie. Baie mooi. Staan, Kom Gerald. En wil je hom vashou? Jy kan hom vashou. Jy wil hier een vashou. Mauritius. Is nou net op die kant presies. Oh, nee. Mooi julle. 475 000 rande. Dis 'n mooi tjekkie om huis toe te vat. Pragtig. Moet hulle nie verminder nie asseblief. Hulle sal meer gaan, hulle gaan meer gaan. Ek dink net vir interessantheid wat Mel daar sê, die winterhok hierdie jaar, op hierdie stadium staan ons op prysgeld van 2.8 miljoen rand. So dit raak net groter en dit raak net lekkerder en ek dink van myself en Gerard, daar's niks wat ons meer plesier gee is om iemand op te en julle verdien dit, maar om vir julle lekker tjekkies te gee. En dis vir ons baie lekker en ons geniet dit opreg. En ons wil net vir julle weer eens sê dankie vir julle verteenwoordigheid vandag. Dit was awesome. En hoe sê hulle in die golf, and that concludes our presentation for today. Net een minuut. Ek dink die Slapper span het nogal 'n redelike, soos 'n organigram wat ons het. Jy weet, ek is maar hier heeldag by die hokke en probeer afrig en probeer maar dinge doen, maar ek en Willie praat meer as wat ek en my vrou praat, dink ek. Maar dit is ook lekker, want ons vul mekaar aan, maar as dit nou kom by bemarking en verkope, dan het ons nou vir Willie hierso, want Willie kan in een dag verkoop hy 200 duiwe en challenge duiwe en alles, en dan weet hy maar nie dis verkoop. So daai departement van ons het ons vir Willie daarso en dan kom ons by al die ander goedjies, dan kyk ons na julle, het gesien julle invoicing is nou eintlik baie skerp en mooi. Daar wil ons vir Letitia sê, daar 'n bietjie baie agtergrond van boekhouding en goedes, ek dink ek is ons invoicing nou lekker sharp. So, ons sien ook die geld kom weer terug in die bank. So, ons regterhande hierso is die vrouens en dan kom ek by my vrou as hulle sien al hierdie nuwe goed wat ons doen, jy weet, yes, as ek wil die rekenaar aansit, dan roep ek haar op maar. Maar ons het baie nuwe goed. Julle sal sien ons ek wil eintlik vir julle vra om hier's 'n scanner hierso. Julle moet eintlik net vir ons die ding scan en ek sê net ons YouTube, want as ons YouTube groei, dan kan ons vir julle baie meer goed doen. So ons gaan nou 'n bietjie stil raak met die seisoen wat nou na die winter toe beweeg, maar ons gaan 'n YouTube chat begin. So ons gaan so miskien op 'n Dinsdag 10uur of in die aand middag gaan ons by iemand wees. Ons gaan so lekker geselsie met hom hê met 'n paar vrae. So ons gaan heeltyd die ding aan die gang hou van Sapper se kant af. En dan ook ons Facebook streaming en julle sal sien al hierdie video's. Alwina, jy is daarso vir ons goud werk. Dink ons het 'n nuwe benchmark gesit by eendag hokke kom met kommunikasie en visueel en al hierdie goeders. Dink ek maar ons voel mekaar so lekker aan ons team dat ons nie voel een ou moet die ander se job doen nie. Dis net vir my as deel van Sapper se bestuurspan verskriklik lekker om in hierdie vier so volmaakte vierkantjie te beweeg. Ek sien oom Johnny wil ook iets sê, maar gaan nou vir hom 'n kans gee. So en maar vir julle ondersteuning, vir julle betalings en goeders, guys, ons het nie eintlik mense wat slegte skuld het en sulke goed nie. Dit is eintlik so lekker om te kan sê alles is betaal, alles is in en ons kan uitbetaal. Vir die ouens wat geld gewen het, julle is welkom, stuur net vir my persoonlik of op die groep. Ek dink nie op die groepie, stuur maar vir ons persoonlik na wie julle ook al ken, het julle bankrekeningnommers. En dan sal ons Maandagoggend doen. As jy dit nou wil hê, kan jy ook vir my stuur. Ek sal vir jou nou-nou ook 'n betaling doen. So enige ou wat sy geld nou wil hê, ek gaan nie aanstoot neem nie. Jy kan my laat weet, dan betaal ons vir jou. Jy moet sommer net sy pinnommer ook gee. Ja. Ons vat julle vandag. Maar julle baie dankie. Julle veilig huis toe ry. En ons sien julle vir die winterfinaal weer daar lekker onder in die venue en vir die family wat julle is. Dankie vir alles. Ons waardeer. Great. Ja. ek ons wil jou ietsie vra. Ek weet want ek was nou die dag in die moeilikheid oor name en hoe jy speel met name en wat jy kan gebruik en nie kan gebruik nie. Jy sal sien elke reeks het ons 'n tema. Ons is nou by die 80s en ons wil by voorbaat die winterreeks wil ons 'n tema hê van Out of Africa. O ja. So as ons net weet, mag ons jou naam gebruik, hoor, maatjie? Okay. So Out of Africa tema, maar nader aan die tyd sal ons almal laat weet, maar ons wil net byvoorbeeld. Dit sy vrou maak nie nooit. Ja. Go, go, go. En dan wil ek nog net sê, Hardloop. ons was gisterand by die Gauteng se prysuitdeling van die duwe. En ek kan vir julle sê, Rob en Rona, dit was vir my 'n belewenis. Nee. Ah, ah. Nee, Bentley man. Kom nou. Oh, sis. Hy gesaai. Ekskuus julle man. Bentley. Dankie. Hy is nie gewoond aan kinders. So ja, Rob en Rona, julle het ook 'n Bentley. redelike benchmark gestel van die res van die land en ek dink wat julle daar gedoen het, was fenomenaal. So baie dankie vir en dankie dat julle ook hier is. Ek weet julle neem deel aan die hof, maar ons is baie bevoorreg om julle hier te hê. Thank you. Johnny, wil jy iets gesê? Ek weet nie of ons ouens hier agter mooi gehoor het nie, maar Willie het iets gepraat van die prysvraag vir die winterhulp. Is dit die ou die winterhulp mense hy 2.8? Is al lekker weer. Ek weet of die wenner 2.8 gedoen. Jy sê die wenner kry 2.8 miljoen. Maar Johnny het reg gehoor. Hulle almal het net een job. Al die ander jobs is Albina se. Totale prys. Ja, totale prys, asseblief. Gerrit, Willie, Baie dankie. vrouens, Kalahari nooi, PE nooi. Maar ons lede, want ons net vir julle sê baie baie dankie. Julle laat ons altyd welkom voel. Ons kan altyd bel. Seker as ek versmaak, dan bel ek op Willie en maak hy my meer versmaak. As ek vir Gerrit bel, dan maak hy my positief voel. En ek dink almal van ons. In die begin, die eerste jaar toe julle ook was, was daar baie doemprofete. En ons het besluit dis so en ons het julle ondersteun. En van ons kant af, baie dankie wat julle vir ons duwe doen, wat julle vir ons as persone doen en wat julle opoffer vir ons ook. Baie dankie, julle. Baie dankie. Daar is hy. Kom wel. Baie dankie, waardeer. Baie dankie. Ja, julle het net so goed. Baie, ja, wel dan. Julle is welkom om julleself nog te geniet. Nog baie kos asseblief van ek.